'n vrou vra my eendag die vraag: mag 'n Christen moord pleeg? Mag hy homself of haarself beskerm? En my antwoord daarna was die volgende. Voor ek jou antwoord, wil ek vir jou 'n paar vrae vra. Kom ons kyk vandag deur God se bril na die wêreld. Jy is 'n kind van die lewendige, almagtige, allerheilige God. Jy glo in Jesus Christus, jy glo dat hy vir jou gesterf het, jy glo dat hy uit die dood uit opgestaan het, jy glo dat hy opgevaar het na ons hemelse Vader toe. Hy sit aan die regterhand van God, ons almagtige Vader. Jy glo dit, nê? Nou as jy die Heilige Gees van God ontvang het, moet jy mos kan luister wat die Heilige Gees vir jou sê. Jy moet mos die stem van die Heilige Gees kan hoor. Nou wat sê die Here vir jou oor die vraag wat jy vir my gevra het? Watter antwoorde kry jy? Die rede hoekom ek jou vra is juis oor die volgende. Die woord sê in 1 Samuel 12 vers 14-15, ek lees dit vir julle. As julle eerbied aan die Here betoon, hom dien en na sy stem luister en julle ook nie verset teen die bevel van die Here nie, julle sowel as die koning wat oor julle regeer, sal die Here julle God by julle wees. As julle nie na die stem van die Here luister nie en ongehoorsaam is aan die bevel van die Here, sal die Here teen julle wees soos teen julle voorvaders. Nog 'n skrif wat die Here vir my gee, Johannes 10 vers 2 tot 5 en dan vers 14 tot 16, maar hy wat deur die hek ingaan is die skape se herder. Vir hom maak die hekwagter oop. Die skape luister na die herder se stem. Hy roep sy skape op hulle name en lei hulle uit. Wanneer hy al sy skape uitgebring het, loop hy voor hulle uit en die skape volg hom, omdat hulle sy stem ken. Hulle sal nooit 'n vreemde volg nie, maar van hom af weghardloop, omdat hulle nie die stem van die vreemdes ken nie. Ek is die goeie herder. Ek ken my skape, my skape ken my. Net soos die Vader my ken en ek die Vader ken en ek lê my lewe af vir die skape. Ek het nog ander skape wat nie van hierdie kraal is nie. Ek moet hulle ook lei. Hulle sal na my stem luister en hulle sal een kudde wees met een herder. Nog 'n skrif, Johannes 10 vers 27, my skape luister na my stem. Ek ken hulle en hulle volg my. Romeine 8 vers 14, almal wat hulle deur die Gees van God laat lei, is kinders van God. Galasiërs 5:18, maar as julle julle deur die Gees laat lei, staan julle nie meer onder die wet nie. Duidelik moet jy God se stem kan hoor. Jy's mos een van sy skape. Jy het mos die Heilige Gees ontvang. Dit is nou dieselfde Heilige Gees wat Jesus, Petrus, Paulus, Stefanus, Jakobus, Filippus ensovoorts ook ontvang het. Dit is dieselfde Heilige Gees wat ek en nog baie ander broers en susters in die Here Jesus Christus ook ontvang het. Nou ek weet hoe lei die Heilige Gees my. Ek weet hoe klink sy stem. Ek weet wat God van my verwag en wat hy my leer om aan ander mense te verkondig. Niks wat ek sê of wat ek doen is uit myself uit nie. Dit is alles net genade van bo af. Al die lof en eer kom die Here toe. My vraag aan jou is die volgende: hoe laat jy jouself deur die Gees van God laat lei as jy nie eers die stem van die Heilige Gees kan hoor nie? Hoe kan jy jouself 'n kind van God noem as jy geen gemeenskaplike verhouding met hom het nie? Die woord leer vir ons die volgende, Matteus 7 vers 21 tot 23. Nie elkeen wat vir my sê Here, Here, sal in die koninkryk van die hemel ingaan nie, maar net hy wat die wil doen van my Vader wat in die hemel is. Baie sal daardie dag vir my sê, Here, Here, het ons dan nie in U naam gepreek nie, deur U naam bose geeste uitgedryf en deur U naam baie wonders gedoen nie? Dan sal ek openlik vir hulle sê, ek het julle nooit geken nie. Gaan weg van my af, julle wat die wet van God oortree. Die woord waarsku jou oor die volgende, baie belangrik. As iemand in daardie tyd vir julle sê, kyk hier is die Christus, of kyk daar is hy, moet julle dit nie glo nie. Daar sal vals Christusse en valse profete na vore kom en hulle sal groot tekens en wonderwerke doen om, as dit moontlik was, selfs die uitverkorenes te mislei. Hulle sal selfs die uitverkorenes probeer mislei. Hoe gaan jy weet wie is opreg en wie is vals as jy nie eers die stem van die Heilige Gees kan hoor nie?
Sonder God se stem is dit net so goed, jy gaan oorlog toe sonder 'n geweer. Dit is net so goed, jy val jou vyand aan, sonder dat jy enige opdrag, leiding of toestemming van jou kaptein af ontvang het. Nog nooit het ek my wil of opinie of enige persoon probeer aftrek nie. Dit is God wat mense ontvanklik maak vir die egte suiwer evangelie van Jesus Christus. Dit is God self wat mense oortuig en hulle harte aanraak. My raad is juis aan almal om self te gaan stil raak en die Heilige Gees te vra of dit wat ek, Kurt Jordaan, geskryf of gepraat het, of dit wel van die Here afkom of nie. Mense moet nie na my luister nie, mense moet na die stem van die Heilige Gees luister. My raad is juis aan almal om nie hulle ore aan YouTube en die koning en politieke partye en leiers uit te leen nie. Hulle moet elke woord, brief, voice note en of video met die Heilige Gees tafel bevestig, want daar is baie valsheid tussen ons mense. Jy kan nie net alles glo wat jy hoor nie. Jy kan nie net alles glo wat jy sien nie. Jy kan nie net alles glo wat mense vir jou sê nie. Hier is 'n hele paar mense wat self dink hulle is God hier buite. Hulle luister na hulle self, na ander, maar hulle luister nie na die stem van die Heilige Gees nie. En dit is waar die groot probleem binne ons land lê. Dit gaan nie oor my opinie nie, dit gaan nie oor jou opinie, dit gaan ook nie oor Satan se opinie nie. Alles gaan oor God se opinie. Baie, baie belangrik. Nou vra ek jou weer, wat sê die Heilige Gees vir jou? Wat is die leiding wat jy van die Here af ontvang? Jy is mos 'n kind van die Here. Jy het mos die Heilige Gees van God ontvang. My liewe broer en suster, tot vandag toe het ek nooit weer van daai vrou, van daai meisiekind gehoor nie. Vandaar